Die dam met son wat sak. Ma en dogter sit vas, nie 'n kans wat ons losmaak in die koel oggendmist, met ons stokke gereed, met 'n glimlag. Hallo julle. Welkom by nog 'n episode van Detonator Dips deur Ma en Dogter. Ons is by die dam. Jammer vir die geraas, dit is die generator sodat ons ten minste kan sien wat ons doen. Ons is by 'n naweeksessie by Klein Willem Dam, Lebanon. Julle, ek was so lank lank hier gewees. Of nee, ek lieg. Ek was seker meer as 'n jaar, miskien 2 jaar, amper 2 jaar. Wil ek sê was ons hier gewees en toe was die dam vol gewees. Julle, die dam is nou leeg. Ons sit letterlik waar die dam was, sit ons in die dam. En ons kamp. En dan vang ons vissies. Ek het al my eerste kleine baba wabertjie op wurms gekry en dan stinkgat. En pappa het nou sy stokke ingegooi. So julle, kom ons kyk hoe dit gaan. Ek hoop die keer gaan dit bietjie beter wees as die eerste keer en die laaste keer wat ek hier was. Toe ek die kompetisie gedoen het en niks gevang het nie en toe die volgende dag ons baie van hulle gevang het. So kom ons kyk hoe dit gaan en dan hou ek julle op hoogte. Tot later. Met 'n glimlag en geloof, dis tyd om te meet. Ons gooi diep met krag. Môre julle. Die aand was lank, baie lank. Maar ons het twee lekker size karpe uitgetrek en twee kleiner sizes, hulle is seker so onder 1 kg. En dan het ons, ek dink, 4 of 5 klein wabertjies, hulle het nie eens gefight nie, hulle het net saam geswem, gevang. Maar ten minste het ons iets in die net. Die wabers het ek twee Kariba wurms opgesit met 'n rooi plain float en dan het ek Detonator se stinkgat opgesit op die bal en hom dan gedip in witpoeier en so het ek die meeste van die vis op daai gekry. En dan die ander ene wat die vis ook opgebyt het, was TCP en almond op die bol met twee wurms, 'n oranje plain float en dan het ek so druppeltjie stinkgat bygesit en dan ook in die poeier gedip. So dit het nou deur die aand gewerk. Nadat Fran so klein nap gevang het en my man my wakker moes maak vir die stok wat gehardloop het. En shame julle, die een ou wat hier langs aan ons sit, is blykbaar 'n otter in die dam. En die otter het 'n gat in sy nek gebyt en sy baber en sy karp laat uitkom. Ek sal bitter, bitter, bitter baie kwaad wees as daai nou met my moes gebeur het, met my mooi karpies. So, kom ons kyk hoe gaan dit deur die res van die dag. Hulle gaan nou 8 uur, het hulle gesê, gaan ons inweeg vir die visse wat ons het en dan vat ons dit van daar af en ek het 'n byt. Tot later. Met geloof in ons hand, met elke vis bou ons herinneringe. Dis nie net vang nie, dis liefde, dis binding. Detonator, dips met ma en dogter vang ons die grootes. Is niks nie. Middag julle, ek wil julle net gou gewys wat sit ek op. Ek het seker nou al seker so 5, miskien 6 vissies al op die combo gekry. Almond float. Ek sit hom op die onderste hoekie. Of op die oomblik die enigste hoekie. Ek het een stroppie wat twee hoekies aan het en dan het ek nou die stroppie waarmee ek besig is wat net een hoekie het. So ek doen dan op die een hoekie doen ek die almond saam met die orange hard floats. So ek sit eers die sagte enetjie aan en dan sit ek die harde ene aan. En dan dip gewys van spice. Julle, ek doen so 4 spuite. En ek gaan nou vir julle probeer wys. Maar dan dis hy. Dan druk ek hom net so in die balletjie in. En dan Dip ons vir hom in die wit poeier. En dan gooi ons vir hom daar waar hy land, daar sal 'n visie kom. Wag dalk bietjie te lank, maar op die oomblik elke visie in die net tel. Solank daar net 'n visie in die net is, is Franny happy. Tot later. Blow out powder nearly bombs the trick. Andre's got the bait to make the fish stick. Oh, Andre Gristle with a fisherman's soul. Detonator depths making catches roll. From pink sweets to turbinator stain. He's the bait making boss, the fishing dip king.